vanuit twee dagwoorden. Wil ik met die deel, as jy saam met my wil gaan, asseblief, in die Bijbel. En merk dit wat die Heere vir jou sê in jou Bijbel. En als je niet in jou Bijbel mag merk nie, kom dat ek vir jou Bijbel gee, waarin jy mag merk. Oké, asseblief, daar sê. Onthou wat ons gesê het, en dan een dag, dan gee jy die Bijbel vir jou kleinkind, en dat is een stuk goud. En kyk wat die Heere vir opa gesê. Wat die Heere vir oma gesê. En hoe kan ek bou op dit wat die Heere vir oma gesê het, dit wat die Heere vir opa gesê het. Amen. Ja man, laat het so wees. Lukas 18. Dit is die hele gedeelte, maar wat vir my uitgestaan het. Vers 22, die ryk jongman. Ryk jongman wat nie sommer net met al die goedjies sommer net die ontvang het, nie uitgewerk. Uitgewerk. Hy het homself gegee. Hy het gefokus. Hy was nie lui nie. He received his reward. En jy kan jouself gee, jy kan alles gee, en in dit, kom dit en jy ontvang die seën, die vrug van jou arbeid. En hier kom Jesus en sê, gaan gee al die vrug van jou arbeid weg. Gaan gee alles weg. En dan kom jy en volg mij. Want mijn broer, mijn sis, in die vrug van ons arbeid, ja, sê prediker, ons moet het geniet. Ons moet vervulling vind. Altijd vervulling met de dankbaarheid tot God. Vervulling sonder de dankbaarheid met God, tot God, gaan die vervulling gaan my vergiftig. Die plek waar Israël al die blessings ontvang het, die plek van die deurbraak, en dan gaan hulle hart weg van God. En dan stuur die Here die Filistyne, en al die ander goed, Amalekiete en al die ander goed, het hy selfs gebruik. Want hy is jaloers vir hulle harte. Hy soek een liefdesverhouding met my en jou. Hallo? So hy sal die vijand gebruik. Vijand sal sê misbruik. Maar vir een rede, is dit my hart en jou hart in liefde by ons sal wees. En dan kom die Here en hy vergewe hulle. Hy vergewe jou hoekom, want hy glo in jou. Hy glo hierdie keer gaan jy opstaan. Hy glo hierdie keer gaan jy oorwinning hê. Hy glo hierdie keer sal jy voluit vir hom gaan. Hy glo hierdie keer sal jy vanuit liefde jouself gee. Nie omdat ek moet nie. Hierdie keer moet ek nou probeer. Hierdie keer moet ek het probeer recht doen. Nee, omdat hierdie liefde in my eindelijk echt is. In jou geest is daar liefde mooi. Daar liefde is skoon. Kom ons sê, die liefde in my geest is mooi en skoon. Want in liefde, my boet, my sis, wil die vijand het so vuil maak. Hy wil het iets maak wat gemanipuleer word. Ek sal jou lief hê, maar as jy my seer maak, is die liefde weg. Die liefde in my is voorwaardelik. Die liefde is my onderhewig aan die vrees dat ek gaan seer kry. Liefde en vrees, die teenoorgestelde, ne? In Johannes 14, nee, waar, jy kry jy 14, in Johannes 4 vers 18. Volmaakte liefde drijf die vrees na buiten. Maar die twee staan so, my boet my sis, maar waar ons seer gekry het en teleergestel is, heers die vrees, en sal die liefde nie heers nie. Sal Godse emosie, sal Godse passie, sal Godse energie nie heers nie. Sal God nie heers nie, want waar vrees heers, heers God nie, want God is liefde. So as ek God op die toneel bring, dan moet vrees gaan. So as vrees in my heers, sê dit vir my hoeveel van God is daar, wat ek toelaat om te heers, in my denke, in my emoties, in hierdie goeikies. Dan moet ek eerlik wees, en eerlik deur die vrees te identificeer, maar om vir hom dan te sê, daar gaat jy. Jy moet die ou slangetjie identificeer, en dan moet jy vir hom sê, gaan. Maar as jy nie weet, ou slangetjie is daar nie, dan, hoe gaan jy vir hom sê, gaan? Jy gaan nie vir hom sê, gaan nie. Jy gaan in beginsel sê, ja, slangetjies, soek ek nie hier in my hart nie. Maar jy moet op die punt kan kom, om hom te sien en hom te identificeer. Vra Heilige Gees, oor waar
is daar zelfs een vrees vir seer kry, een vrees vir teleerstelling in verhoudingen. Want ons weet om nie, ons vloei net so tussen verhoudingen deur. Ons kom in een vloei geleentheid. Dat ek vloei so deur die verhoudingen, ek het die mooie, ek het die smaak, ek het die groet, ek het die dit, maar soos dat God met my betrokken is, vloei hy so voorbij jou, met een glimlach, of kom hy in jou, en hy soek jou in sy hart, en hy soek homself in jou hart, hy soek jou intens betrokken by hom, want hy soek kwaliteit, vloei voorbij, geen kwaliteit, vloei voorbij, geen God betrokken, nie die ware God, maar hart tot hart, daar is God betrokken. Want as jy my lief het, sê die Heere, dan sal jy jou broer lief het. En soos wat jy my lief het, so sal jy jou broer en jou sister lief het. So as ek voorbij God vloei, hoe weet ek dit, wanneer ek voorbij mense so vloei? Dit is hoe jy God aan lief het, dit is hoe jy sy woord lief het. Vloei so voorbij. Soos die slangie, vloei ek so voorbij. Maar as jy betrokken is by mense, en jy kan jou hart vir mense gee, en jy weet wanneer jy vir iemand bid, begin by daardie plek, begin vir mense bid, en dat jy weet in jou hart bid jy, en jy kan voel dat jou hart betrokken is by daardie persoon. En vanuit daardie plek, waar jy liefde tot daardie persoon in jou gebed, jy sit daar die liefde in jou gebed, nie net om hom te vergewe, Here, wat hy gedoen het, en Seën hom. Hallo, Here, het 'n fantastiese plan vir hom. Die liefde is bly saam met die waarheid. Kry 'n blydskap in jou oor mense. Ons kan 'n sug hê. Partykeer in die bediening ook, kan jy 'n sug hê in jou hart. En dan kan ons sê, ons moet dra mekaar se laste, ons moet mekaar dra. Ja, maar ons moet mekaar verdra en dra in liefde. Verdra, sien, ek sal nou maar jou maar verdra nie. Nee, dit het te doen met het dra, omdat ek jou lief het. As ek om nie dra, omdat ek om lief het nie, gaan een vrees my versmoor. En dan gaan jy sê, mense versmoor jou, mense draineer jou net. Hoekom? Want die liefde dring jou nie. Want Godse liefde sal jou nie versmoor nie. Godse liefde kan jou nie vernietig nie. As God dan sê, jy moet mense lief hê, beskerm jou teen hierdie versmoring, dat jy versmoor word deur mense. Hallo? My broer, my sis, God wil jou nie versmoor met mense nie. Hy wil jou dat jy energie kan kry. Ja, ek is 'n mens, mens. Jy is 'n so mens. Jy is, ach, ja, ja, ja. Maar jy sal nie glo, dis nie 'n stukkie van Jesus wat in jou bly nie. Dis God wat in jou woon. Die volheid. En God is betrokken by mense. Ja, en God gaan jou meer op hierdie manier gebruik. Ja, God gaan jou meer op hierdie praktiese manier, meer op daardie manier gebruik. Maar as jy wegkruip agter die persoonlikheid, sodat God se persoonlikheid nie kan deurkom nie. As ek wegkruip agter hierdie, ek is hierdie persoon en God gaan my so gebruik. Is dit jy wat bepaal om te sê, Here, hierdie is my persoonlikheid en ek sal u toelaat volgens my persoonlikheid. Of Here, ek sal u toelaat in die volheid van wie u is. En as dit beteken in hierdie situasie moet ek opstaan en met mense deel, dis dit. As dit in hierdie situasie is, ek moet stil bly en ek moet net dien op 'n sekere manier. In hierdie situasie, hallo, dat jy moet onttrek en net by God wees. In hierdie situasie wat jy moet absoluut leierskap opneem. As God as leier deur jou wil praat, hy mag nie, want jou persoonlikheid sê nee. God, ek sal nie, ek sal nie. God gaan nie my so gebruik. So God die leier gaan nie deur my praat nie. God die seun van die mens wat by mense betrokken was, gaan nie deur my praat nie, want dit is nie volgens my persoonlikheid. Die evangelie van persoonlikheid, nie die evangelie van God nie. As dit daar is, my broer, my sis, dis wanneer mense jou naderhand gaan versmoor, maar aan die einde van die dag, wanneer jy jouself versmoor, want jou persoonlikheid moet versmoor wie God is in jou.
Want jy sal besluit watter deure jy vir hom oopmaak in jou lewe en watter deure sal toebly vir Jesus. Dit hang af van jou persoonlik. Jy gaan nooit vir die Here sê, Here, hierdie deur bly toe. Waar sal jy so iets vir die Here sê? Jy sal nooit so arrogant wees nie. Maar hoe kom jy ou vyand? Mislei. Hy mislei ons. Mislei beteken, jy besef nie. Mislei, jy besef nie wat gebeur het nie. Mislei, jy besef nie hoe ek gister geleef het nie. As Heilige Gees het nie vir my oop, nie maak my nie. Vir my oopmaak, Psalm 139, ne? Die grond my, o God, en ken my hart. Hoekom? Want ek ken nie my hart nie. Deur grond my, want ek kan nie myself deur grond nie. Ek gaan myself mislei. Hart is die mees misleidendste van enige ding. Dis so kom meer as enige iets. Bewaar jou hart. Hallo? Hart is lekker gevaarlik. Maar hart is so kosbaar vir God. Jou hart is so kosbaar vir God. So kosbaar, so kosbaar. Maak seker, ons jylle, soos die vark wat in die modder, weet die skaap gaan nie rol in die modder nie. As jou hart kwaliteit is, moet nie om gaan laat rol in die modder, in die modder, in die gemors van emoties en warboel van goeikies wat jy in jou siel deurgaan nie. Vat nie jou hart en laat hy vervuil word, haas en rol in die modder van jou persoonlikheid en jou omstandighede en al die goeikies. Hou hom veilig in die skatkamer van jou gees. Jou gees wat perfek is. Bring jou hart altyd nader aan die plek van die skoonheid van God en is die plek van jou volmaakte gees. Hallo, jou lichaam uit die fysiese hart, ja, maar jou nou tussen jou siel en jou gees speel jy met jou hart. Waar die oorspronge van die lewe uitkom. Hallo, en mag dit so wees vir my en vir jou, dat ek nie met hierdie hart speel, dan denk ek, die ou trap op my, nee, jy trap op jou eie hart, niemand kan op jou hart trap, tensy jy dit besluit. En nie dier jou te onttrek van haar die persoon nie, maar dier jou hart te sit by God. En wanneer jy jou hart sit by God, en jou hart en Gods hart is een, die mens kan nie op Godse hart trap nie. Hallo? Maar ek besluit dat ek in die vlees my hart op 'n plek sit. Dat eerstens my vlees, my denke, my persoonlikheid en my omstandighede en dan in die lig daarvan om mense kan trap op my hart. Maar my hart is veilig, is veilig, is veilig by God. Waar? In my gees. Waar die Heilige Gees in my gees getuig dat ek kind van God is. Waar die volheid van die Godheid in my gees woon. Waar die sin van Christus, the mind of Christ, is in my spirit. Waar my gees perfect is. 2 Korintiërs 5, alle dinge het niet geword. Alles, alles, alles het niet geword. Het was hier, hoe kan alles niet word? Dit beteken ek is perfect. Nee, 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 nee. In my gees het alles niet geword. Toe God my wederbaar het, was het sy gees tot my gees, en God doen altyd een perfecte werk. En het God die doodheid van my gees gevat, en hy die lewe ingeblaas, en hy die perfecte gees het opgestaan. Hallo, deur die bloed van Jesus word siel vergewe, so dat ek voor die troon van God kan staan, en God vanuit my gees, en in die waarheid van die woord, kan aanbid, Hallo, ek het 'n vryheid in Christus, maar dit beteken nie, ek is vrygemaak nie, in my siel. Ek het 'n vryheid, jy het 'n vryheid om sekere te doen, sekere dinge te doen. 'N vryheid het amper, hoe kan ek sê, dit is gesag wat jou toelaat om iets te doen. Vryheid is, God gee jou gesag om iets te doen. God laat jou toe om iets te doen. Wow, ek het die vryheid, ek het die ruimte ontvang om sekere goed te doen. Jy het die ruimte ontvang vir 'n kwaliteit lewe. Dis die vryheid. Vryheid. Almal sê vryheid. Ek het gesag van God ontvang. Almal sê ek het gesag van God ontvang. Maar my broer, as jy nie daai gesag opneem nie, wat maak jy? Paulus sê, wat maak jy met daardie vryheid? Wat maak jy met daardie gesag wat God jou gegee het?
Wat maak je met daar die ruimte, daar die geleentheid, wat die hemel aan jou gegeet? Jy het morgen een geleentheid vir een kwaliteit leven. Jy het morgen een geleentheid vir kwaliteit verhoudingen. Jy het morgen een geleentheid om absoluut Vader Godse droom vir jou te leef. En die grootste vervulling te ervaar, wanneer jy sy droom vir jou leef. Godsdienstigheid, het is net een sacrifice en alles wat lekker is en alles wat mooi is, moet ek net sacrifice. Dus omdat ek vanuit die begeertes van die vlees leef. Nou veg ek teen hierdie begeertes van die vlees, en dit is hierdie strijd, en dit beteken net, ek moet my lewe neerle, maar daar is begeertes in jou, wat fantastisch is. Kom ons sê, daar is begeertes in my, wat fantastisch is, wat van God af is. Maar ons kom nie, ons ontdek nie daar die fantastische begeertes, wat in jou is. As ek die hele tyd moet vecht in die begeertes van die vlees, en deel van haar die begeertes is, om te kan veilig wees, en daarom, want hierdie vrees heers, hierdie vrees, en vrees en stress en angstigheid, en al hierdie ander goeikies, en alle wat ook al versoekinge, en selfregverdiging, en wat ons ook al dit wil noem, hulle kan praat, hulle kan groei, soos parasiete, want die atmosfeer vir hierdie klomp parasiete, is gunstig in my siel. Jy moet het ongunstig maak vir daar die robbies. Ek moet het ongunstig maak vir daar die goeikies. Hallo? En so dat ek nie net hier veg nie, en ek voel ek moet alles net sacrifice nie. As ek kan ontdek die kwaliteit fantastische begeertes wat vanuit my gees daar is, en ek kan vervulling bring aan dit, dan is daar nie een begeerte noodwendig om so te wees en so te wees. As jy die vermoë het, nie net om daar die persoon te vergewe nie, maar om daar die persoon lief te, weet jy, is daar nie die hele tyd hierdie versoeking van irritatie, of ek moet myself wats van die vijand, wil die ding nie so inbring. Jy sal achterkom, al hoe minder kan hierdie versoeking voor jou staan, al hoe minder kan die vijand kom. Die duivel het Jesus versoek, maar toe Jesus die hele tyd kom met die woord, het hy hom verlaat en gegaan. Ja, dit beteken nie, daar was nie weer versoekinge nie. Maar met sekere goed, met sekere strategie wat die vijand met jou het, kom naar een punt wat hy net besef, ek gaan een ander strategie moet kry. Want Jesus is nie meer een geleentheid van my, met hierdie strategie nie. Want hierdie man het verstaan wie hy is in Christus. Hierdie man het verstaan wat die geleentheid hy het saam met God. So my boet, my sis, mag God jou die genade gee, die kracht gee, die bloed van Jesus en die naam van Jesus, om met hierdie goeikies in die siel, waar jy, wat kan gunstig wees vir hierdie klomp parasiete en gogas, dat jy met daar die ding kan deel, en begin skoonmaak, en om een flat ignore begin gee, en leef vanuit die plek van jou gees, en ontdek, wat is die mooie begeertes, wat God in my geplaas het. Dit is Psalm 27, 4 of 5. 4. Een ding het ek van u begeer. Dit sal ek soek, dat ek al die dae van my lewe mag woon in die huis van die Here, om sy lieflikheid te aanskou, en te ondersoek in sy tempel. Ja, jy ervaar het nie, jy stem saam met dit. Maar wanneer kom jy in daardie begeerte? Wanneer is dit, dat ek begeer om die Here regtig te aanbid, wanneer ons saamkom? Ek begeer om daardie lied te sing. Ek begeer, dit kom soos 'n versoeking op my. Hallo? Wanneer kom daardie begeerte soos 'n versoeking op jou? Dat jy wil soms net daardie lied vir die Here sing. Jy wil een bykie bid, man. Jy wil een bykie Bybel lees, want die woord is mooi. Die woord is goed. Die woord is nie daar vir correctie nie. Het is lekker om met God tyd te hê. Het is lekker om sy woord te lees. Wanneer kom daar die begeerte in? Wat, jy begin het spreek, hierdie tongiekie, hierdie roer. Hoe moet jou roer, ne? In die rechtere richting.
Maar te veel roer daar die persoon mij, of roer die vlees mij, of roer die ding mij. Nou niet jullie niet, maar stel jullie niet voor iemand met wie dit zo gebeur. Je weet wat die frustratie of hierdie dit of hierdie dat of hierdie moedeloosheid of hierdie apathy. Wat is apathy in Afrikaans? Apathiesheid. Wat jij in apathy is een ding in ons tyd. Mense praat nie daaroor nie. Maar dis waar jy eindelijk net, you cruise. Jy gaan deur alle dinge en die vijand en die duivel sê vir jou, dis Godse vrede. Want tussen is het, ek cruise net so deur die lewe. Ek verstaan die woord, maar ek cruise net so deur die lewe. Cruise so vir by die persoon, of hy nou gered is of nie, hy gaan maar brand in die hel. Ek sal nie so iets sê nie, maar my lewe cruise so verby hom. Ek is nie regtig betrokken nie. Die lewe is betrokken by my, maar ek is nie betrokken by Godse lewe nie. Ja, dit gaan nie meer so wees nie in Jesus naam. In Jesus naam. Hierdie apatiesheid. En weet jy my broer, my sis, dit kom my by daai woordjie. Because of hopelessness. Daar is nie hoop in hierdie situasie nie. Maar daai hoop beteken nie, ek voel depressief nie. Waar die vijand jou vang, is nie noodwendig, jy voel depressief, en jy voel negatief, en jy maak die kees om nie betrokken te wees. Nee, hy vang jou op 'n ander manier. Hy laat jou net so vloei deur alles. Want ek moet myself beskerm, want andersins gaan het baie rof gaan. Nee, ek moet die lewe ontdek wat mooi is. Ek kan nie myself beskerm teen dit wat nou lelik is, maar dan vloei ek maar net so deur alles nie. Maar I don't embrace life. Ek vloei so om die lewe wat God vir my het. En ek dink ek het kwaliteit lewe in jou, weet jy hoekom? Want in die woestyn is die miracles daar. Daar is miracles in die woestyn. Daar is manna uit die hemel, daar is kwartels, daar is soos skoene wat nie versluit nie, daar is soos wolkolom, daar is soos vuurkolom, daar is soos God is daar. En die getuienis van sy teenwoordigheid is in jou lewe, en God voorsien vir jou. Maar daar is soveel meer wat die Here vir jou het. As jy nie net maar kan saamgaan, totdat jou lewe voorbij is nie. Maar as jy kan verstaan, wat het God vir my gesê? Wat is sy belofte? Hoe vat ek het in geloof? Hoe maak ek my geloof actief? Hoe klim ek in Godse beloftes? Hoe maak ek seker, ek onthou wat God gedoen het in Egypte? Pa en ma, sodat jou kind dit kan hoor. Die mense wat jy kan beïnvloed om jou. Want jou kind hoef nie te dink, saam met God, is dit manna en kwartels, en dis die lewe. Dis hoe dit saam met God is. Ach, die Here moet my help, die Here moet jou help. Hallo? Want jou kind en my, die mense om jou kan verstaan, die lewe is nie net kwartels en manna nie. Daar is die toekomst, daar is die destiny. Een van die engele net 'n paar wakker gemaakt. Okay. Is ons met mekaar? Kom en sê, geen hopeloosheid. En hoe gaan jy het weet? Want jy raak betrokke. Jy raak betrokke met jou wese, met jou lewe, by mense. Jy raak betrokke. Amen. Want daar is net drie, geloof, hoop, liefde. En jy vat sy liefde, jy gaan nie vrees vir seer kry, jy gaan nie vrees vir teleurstelling, jy gaan nie vrees fear of failure. Fear of failure, ach, my woed, my sis, vrees dat ek gaan faal, en dat mense, dat ek gaan geshame word, dat mense so gaan kyk na my, het sy vir my lach, het sy verwerping, hoeveel ouwens het, toe hulle klein was, het hulle die, het die duivel, hulle probeer slag, hulle toekoms, probeer slag, met situasies van verwerping, of 'n bully, of ek gaan verwerp word, ek moet probeer inwees by die vriende. Hoeveel van julle sit hier so met seer nog? Of dalk het hier klaar met dit hanteer, prys die Here. Maar my broer, aan die einde van die dag, God is betrokke met liefde. En as jy betrokke is in Godse liefde,
En met Godse liefde, dan gaan je betrokken wees bij mensen. En je gaat betrokken wees met jezelf. Jy gaan nie om die beloftes leef, wat God vir jou lewe het nie. Jy gaan tyd vat by God. Jy gaan vir hom vra, Here, wat is u droom vir my? Wat is u droom vir my? Nie net oor hierdie saak, is hierdie u wil, nie u wil. Is hierdie u wil, nie u wil. Praat met my oor die hart vir my. Praat met my oor u hart vir my lewe. Vanuit daardie plek lewe. Vanuit daardie plek begin lewe. Want hoe meer jy sy hart sien, hoe meer gaan jy weet, hoe moet jou hart wees. Maar as jy nie sy hart sien nie, as jy nie sy hart ontdek nie, gaan jy die hart en die plan van die vijand verstaan. Sorry, jy gaan hom nie verstaan nie. Jy gaan net in hom inbeweeg, want die vijand gaan seker maak dat jy nie dit verstaan nie. Want hy moet jou ons mislei. Mag God jou help, en as ons op die daai ene kan eindig, my broer, my sis, om te kan sê, hierdie misleiding gaan ek nie meer vat nie. Een hopeloosheid wat manifesteer met ek vloei verby die lewe. Apathy, ek is nie regtig betrokke by myself, ek is nie betrokke by mense nie. Ach, halleluja, hoe laat is dit nou? Prys die Here, jy nog 15 minute. Goed. Lukas. Ja, kom ons begin by die preek. Lukas. Prys die Here, geen vloei verby die preek nie, nee. Halleluja. Praat met die ryk jong man. Een ding, kom jy kort. Verkoop alles en volg my. Een ding kom jy kort. Ek soek jou volle aandag. En hierdie man wat jy kan hard werk en dan kan jy begin vloei verby die lewe wat God vir jou het. Nee, jy moet vervulling vind, maar jy moet nie vloei verby die lewe. Omdat jy sukses behaal het, omdat daar finansies is, omdat sekere goed werk, is ek rustig. Dis reg, ek is rustig. Maar in daardie plek moet ek nie in angstigheid nie, maar moet ek in vrede by my vader gaan sit. En vir hom vra, Here, wat het u nog vir my? Wat lê voor? Wat is die nuwe seisoen? Wat gaan gebeur? Wat is dit wat u vir my in die toekoms het? Hallo? Laat vader met jou deel. My broer, my sis, as jy deel met hopeloosheid, met die jaarwoord van hoop vir die nasies, die hoop vir die kerk. Hallo? Moet ek deel met hierdie ding, wat een groot slang is, van ek leef verby die lewe, ek leef om die lewe, en ek leef om mense, en ek leef met my hart verby mense. Ek doen al die regte goedjies, maar my hart is nie in dit nie. My hart is nie in daardie verhouding nie. Bang vir seerkry begin by God. Laat sy volmaakte liefde die vrees uitdryf. En vanuit daardie plek sien sy hart van mense. Wie is bly oor die waarheid dat God 'n plan het vir hom, vir hom, vir haar, vir haar, vir haar. Wie is bly en vanuit daardie emosie, blydskap van die Here jou krag, liefde dring jou, vrede lei jou. That's it. Amen. En toe hulle nou hierdie goedjies hoor, wat sê die disippels, vers 26, daarop sê die wat het gehoor het, wie kan dan gered word? As hierdie goed so moet werk, wie op hierdie aarde kan gered word? Wie kan gegryp word hierdie Here? Wie kan verlos word van dit wat verkeerd is? Wie kan verlos word van goedjies wat hulle kan vashou? Wie op die aarde kan het doen? God sê, ja, dis onmoontlik. By jou, jy gaan het nooit, nooit reg kry nie. Nooit. Wat sê hy? Volgende vers. Die dinge wat by God onmoontlik, wat by mense onmoontlik is, is by God moontlik. En God wil juist homself wys en vir jou bring voor goed wat onmoontlik is vir jou. Dis onmoontlik vir jou om te doen. Want hy wil homself wys. So wanneer jy dink aan verhoudinge om jou, en verhouding met jouself, waar jy jouself moet lief hê, en dan ander lief hê, soos wat jy jouself lief het, dan gaan God die onmoontlike van jou verwag. Hoekom? Want hy wil opdag. Hy wil opdag in jou lewe. Hy weet, as jy dit alles kan doen, gaan jy dit doen, en jy gaan aan die einde van die dag sê, dankie Here, dit was u, maar eindelijk het jy dit maar gedoen. Jy het alleen vandag gestap in dit in.
God het agterna gestap, maar hy het nie saam met jou gestap langs jou nie. En ook nie voor jou nie. God is getrou, hy sal jou nie verlaat, hy sal jou nie begewe nie. Hy het agterna gestap. Maar hy het nie voorgestap of langs jou gestap nie. Maar môre wil hy voorstap en hy wil langs jou stap. Geef hom daai posisie. Hy hoef nie, met alle respect gesê, soos 'n hondjie jou te volg nie, nee. Maar God in sy nederigheid en in sy liefde sal jou volg, al moet hy achter jou aanstap. Hy gaan jou môre volg, sodat in die oomblik, wanneer jy na hom toe draai, hy onmiddellik daar sal wees, in jou hand vat. Die oomblik wat jy hom vra om jou te help, gaan hy onmiddellik langs jou inkom, en hy gaan jou hand vat. Of as hy sien, hy het nou nodig om voor jou in te kom, sodat jy nie sien wat daarvoor lê nie, dan sal hy voor inkom, en jou hand die vat, en hy sal jou lei. Hallo? Ach, is julle met my. God, in God is jou hoop. In God is jou hoop. In God is jou hoop. So, jy kan voel, van hierdie goed is net onmoontlik. Dit is nie moontlik nie. En die hemel juig, wanneer jy dit sê. En God is opgewonde, wanneer jy vir hom kan sê, Here, ek kan hierdie ding nie doen nie. So dat God kan sê, maar by my is alle dinge moontlik. Laat my toe. By my is alle dinge moontlik. Ok? Is ons met mekaar. So dit gaan nie vir God eerstens oor, dat jy moet kyk, ja, kyk hoe kry daai ou in die wêreld dit reg. Hy vloek God, maar kyk hoe kry hy dit reg en dit reg en dit reg. Hy het nie verhouding met God nie. God gaan dit nie oor of jy al die goedjies kan doen nie. Hy kan so maak en jy het 1 miljoen keer meer as daai ou. Maar vir God gaan dit oor sy verhouding met jou en jou verhouding met hom, want dit is die ewige lewe. Daai ou het geen liefde, daai ou se pad na die hel toe, hy het geen lewe in hom nie, hy het 'n vernietigende lewe. 'N Ding wat hom net kan versmoor, en as hy hom nie gaan versmoor nie, gaan hy sy kind of sy kleinkind versmoor. So is die plan van die vijand, met hom in sy generaties. Maar jy is uit die koninkryk van duisternis, in die koninkryk van die lig, vir 'n verhouding. Eerstens so dat jy 'n bietjie meer goedjies het as die ou in die wêreld nie. Maar so dat jy 'n kwaliteit ewige verhouding met God kan hê. Vir daardie verhouding gaan God jou in plekkies bring en in situasies bring dat jy besef, hey, dis onmoontlik vir my om hierdie te doen. Here, ek het dit nodig. En alright, nou besef ek het nou wat nou. Nou klim jy in die woord in. Nou klim jy in gebed in. Nou bid jy in tale deur die dag. Jy kom in daai lewenstyl. Hoekom bid ek in tale in die dag? Want dit is nodig. Nee, want ek is afhanklik. Want ek besef ek het hom nodig. Want ek weet hierdie ou sielietjie, hy kan 'n paar snaakse goedjies doen. My hart kan mislei word net so. Hoe waarvoor gaan ek dan nou 'n bietjie meer in tale? Die hele dag, ek sien nie jy moet so te kere gaan nie elke dag nie. Maar hier in jou hart, hier in jou gees, hier wanneer jy in die kar klim, hier wanneer jy beweeg, praat jy met God. Jy sing een lied. Jou mond is betrokke. Jou mond is betrokke, want met hierdie tong stuur jy jou lewe. Stuur jy jou lewe. So maak seker hierdie stuur is onder die Heilige Gees leiding. Is met die woord van God. Is met die wil van God. En wanneer jy nie weet nie, bid in tale, en wanneer jy in tale bid, is hierdie tong nie uit die vuur van die hel aangesteek nie. Hy is met die vuur van die Heilige Gees aangesteek. Kom ons sê my tong is aangesteek met die vuur van die Heilige Gees. Nie die vuur uit die hel. Maar verstaan een ding, die tong gaan brand. Hy gaan brand. En hy gaan jou lewe verbrand, of hy gaan jou lewe mooi maak. Maar brand gaan hy brand. Of jy nou wil sê, hy brand nie. Ja, hierdie vuur is aan die gang. Jy besluit net, van waar is hy aangesteek? Maar verseker my broer, en is nie net, hy is aangesteek in die hel, wanneer jy iemand vloek nie. En verder is daaruit. Wat jy praat, wat jy dink, dit wat jy sê, dit wat jy praat van daai ander ons, dit wat jy praat oor jou lewe, in negativiteit, dis in die hel aangesteek. Maar ek moet eerlik wees, ja, jy moet eerlik wees, maar maak seker, dat wanneer jy eerlik wees, is daar nie 'n vuur wat bly, wat vanuit die hel het aangesteek, jy maak daai vuur dood, hallo, met waarheid.
You intended to harm me, sê Josef, ne? Onthou julle? Genesis 50, 20, sê hy vir die boeties. You intended to harm me, but God, but God, but God, but God had a plan for a nation to have food in a time of famine. Maar God, en my tong gaan sê wat God sê. My tong gaan ons leven stuur, zodat vir my, vir julle, vir my pa, vir die nasie van God, daar voedsel gaan wees in een tyd van droogte. Zodat Egypte die volk van God sal dien. Egypte sal die volk van God dien. Hoekom? Want Josef weet hoe om sy tong te stuur. Hy kan sê, dit is die feite, hy is eerlik, maar dan gaan hy oor na die waarheid. En die waarheid sal hom lei, want die waarheid sal hom vry maak. En hy gebruik die vryheid nie tot aanleiding van die vlees nie, soos wat Paulus sê. Nee, hy gebruik die vryheid om in die plek te kom van waarheid. En met waarheid gaan hy leef. En in die plek van waarheid. Met waarheid gaan hy werk. Ek gaan werk met waarheid. Ek gaan dink met waarheid. Ek gaan praat die waarheid. So in die plek van vryheid is het daarom maar een skande. What a hell of a waste. As jy in die plek van vryheid is, maar jy doen niks met die waarheid nie. Hallo? God jy vry gesprek, jy is kind van God, jy is op pad hemel toe. Wat maak jy met daar die vryheid, wat jy het? Met die vryheid om sonder onder hierdie juk van slavernij te leef, wat die vlees en die vijand op jou kan sit. Wat maak jy met daar die vryheid? Niks, ek is vry, maar ek gaan niks met daar die vryheid doen nie. Or I will embrace the truth. Tong, hy brand. Hy brand. Wanneer jy jou mond opmaak, is daar een vuur. Wanneer jy jou mond opmaak, is daar een vuur. Elke woord, my boet, my sis, wanneer jy jou mond opmaak, is daar een vuur. En is vuur van die hel, of vuur van die hemel? Vuur van God, of vuur? Vuur wat jou gaan vernietig, of vuur wat jou mooi gaan maak, en jou leven vir jou gaan opmaak? Dit beteken nie, jy moet die hele tijd skrif kwoteer nie. Maar kom so in die woord, dat jou woorde in lijn is met wat skrif sê. In lijn is met wat God sê. Dit kom naderhand natuurlijk. So dit is, nou hier in die begin moet ek al nie meer in die skrifjes kwoteer. Ek moet nie in performance gaan nie. Maar ja, sit jou tong onder discipline. Hallo. As Mr. Franzel met tennis, nou, ek is nie onder die wet nie, so ek hoef nie te oefen. Omdat hy nou springbok of een protea of een ladybird, wat sê jy, wat word jylle? Springbokke. Iets in die lijn. Okay, over het vir Suid-Afrika tennis doen. Ek is nie onder die wet nie. Ek is nie onder die wet wanneer ek moet gaan swem, wanneer ek moet gaan parkour, of wanneer ek moet gaan wat ook al. So ek is vry. Ek is vry. Ja, jy is vry. Jy hoef nie te gaan oefen nie. Maar jy gaan ergens kom. Met die potentiaal wat God in jou gesit het nie. Maar wanneer ons by ons verhouding met God kom, dan is ek vry. Dan raak ek hierdie godsdienstige, whatever, in die verlede. Nooit meer nie. So ek hoef nou nie hierdie discipline te hê van skrif te bely, want ek is nie in performance nie. Ek is nie in performance nie. So ek hoef nie hierdie discipline te hê om skrif te memoriseer, om te mediteer op die woord, om hierdie goed te doen. Ek is nie in performance nie. Wat is super spiritual misleiding? Absoluut. Want selfs een ou met 17 breinselle, wat ergens wil kom met atletiek, weet, ek moet oefen. En hy gaan sê nie, ek is nie onder die wet, ek hoef nie te oefen nie, maar die Heere gaan het net vir my deur sy genade gee, om eerste te kom in al die nalope. Jy gaan van die kind probeer perspektief gee, dat hy bietjie mislei is. Nee. Nou, hoekom in die verlede was ons so mislei? Ons is verhouding met God en ons is in sy genade en ons sê net sorry dat ons nie geoefen het nie. Jy weet, en in morgen is alles reg en oor morgen gaan ek die wedstrijd wen. En omdat God my genadig is, gaan ek die atletiek wen teen al die ander skole, want al het ek nie geoefen nie. Jy het jou vergewe dat jy nie geoefen het nie. Maar dit beteken jy gaan eerst te kom nie. Hallo? Is ons met mekaar? So kom ek misbruik nie my vryheid nie, sê Paulus.
Kom ons misbruik nie die vryheid. Kom ons misbruik nie die genade wat God vir ons gegee het nie. Ek moet kies om dissipline op my te sit. Ek moet kies dat daar 'n coach is in my lewe wat my tune oor goedjies wat ek nie van like nie. Wat ek nie van hou nie. As ek besluit, ek gaan iets doen met die vryheid wat God my gegee het. Dis onmoontlik. Dis onmoontlik, jy. En Jesus sê, by God is alle dinge moontlik. Die een wat in jou woon, maak alle dinge moontlik. Maak alle dinge moontlik. Ek het geleer om vergenoeg te wees. Ek het geleer om vergenoeg te wees. Wat sê Paulus, man, as hy dit sê? In 1 Korintië, in Filippense 4 vers 11 en 12. Vers 11 en 12. Hy het gesê, ek het geleer om vergenoeg te wees. Wat beteken dit? Om vervulling te hê. Maak nie saak wat om my gebeur nie. Ek kan vervulling in die lewe hê. En dis vergenoegdheid. Dit beteken nie suck it up en wees nou maar martel kwas. En jy moet nou maar kyk wat na jou toe kom. Jy weet, dis is nou maar die lewe. Dis rabies. Dis depressie, negativiteit en dis nie 'n hoopvolle plan wat God vir jou het nie. As God jou hoop is, dan sit nie die tipe van taal op jou mond nie. Op jou lippe nie. Né? Hallo? Maar dit is, hoe Here gaan ek vervulling vind in die midde van enige omstandigheid? Hoe gaan ek vergenoeg wees dat u genade is vir my genoeg? U genade is vir my genoeg en in die genade vind ek 'n verhouding. En vind ek 'n kwaliteit wat ek kan beleef saam met God. Hallo? Hallo? Ons is met mekaar. So ek seën jou, my broer, my sis, in daardie plek. Dat jy sal leer om vergenoeg te wees. Leer om vervul te wees. Leer om jou vervulling te vind met wie jy is, met wie God is, God met jou en jy met mense en jou omstandighede om jou, die geleenthede wat God jou gee om hom te loof ten spyte van, om hom lief te hê ten spyte van, en om lief te hê omdat hy dit gedoen het, en om te eer en dankbaar te wees omdat hy dat gedoen het, en dat gedoen het, en dat gedoen het in jou, en met jou, en omdat hy ewig by jou sal wees. Amen. Ontdek die kwaliteit van wie hy is, en jy sal die ewige hoop verstaan van wat God vir jou het. Ek sluit dan daarmee af. Hallo? Die laaste in die hoofstuk, hierdie man. Wat, Here, dat ek kan sien. Wat wil jy hê, moet ek vir jou doen? Wat het die mense gedoen, vers 39? Hulle het hom bestraf, dat hy moet stil bly. Jou vlees gaan jou bestraf, dat jy moet stil bly, om uit te roep voor God, vir sekere dinge, wat onmoontlik is. Dinge wat onmoontlik lyk. Ek weet nie of ek dit wil waag om uit te roep tot God vir daai goedjies wat onmoontlik is. Daai goedjies wat onmoontlik lyk, want wat as dit nie gebeur nie? Wat as ek teleurgestel word? Wat as dit nie so werk nie? Dan sê ek vergenoeg in God. Hallo. Dan beteken dit nie my geloof het nie gewerk nie. Dan beteken dit nie jy's 'n failure. As dit waarvoor jy gevra het, nie gebeur het nie, dan beteken dit nie, jy is 'n failure nie, dan beteken dit nie, jou geloof het nie gewerk nie. Jy is nog steeds vergenoeg in God. Maar, hierdie man, hy roep uit. Hulle het hom bestraf, dat hy moet stil bly. Dit is nie net mense nie, dit is jou eie denke wat jou kan bestraf. Wanneer jou gees wil uitroep tot die lewende God. Maar hy het al harder uitgeroep. Seun van Dawid, wees my barmhartig. Barmhartigheid beteken, gee my hulp. Ek sal barmhartig wees oor jou. Dit beteken, ek sal jou prakties help. Here, help my prakties. Wees my barmhartig. Ek het u hulp nodig. En hoe meer die vlees op jou skree, hoe meer daar gedagtes is om dit nie te wil doen nie, hoe minder jy wil woord lees, of hoe minder jy wil bid, beteken dit, jy moet al harder skree. Jy moet al harder probeer om by die woord uit te kom, want dan besef jy, jou deurbraak is hier. Want God is naby. Hy skree al hoe harder, want God is naby. Glo jy, God is naby. Dan gaan jy deurbreek deur jou vlees. Deurbreek deur stemme wat vir jou sê, shut up. Wat vir jou sê, bly stil. Wat vir jou sê, dit gaan nie werk nie. Wat vir jou sê, jy het al hoeveel keer probeer. Jy gaan stil bly. Maar nee, jy gaan nie.
Je gaat even harder je proberen. Je gaat meer intensiteit inzetten. Want God is nabij. Hij heeft gehoord, God is nabij. En daarom. En interessant, toen kom Jezus. Wat wil jij, moet ik voor jou doen? Ach, ik bedoel met alle respect gezien. Jezus weet mos. Jezus kan zien, hij is blind. Hij roept uit en sê, Heere, wees my genadig. Die Heere kan maar zien. Maar die Heere wil hy moet het praat. Hy moet het vir hom sê. Hy wil hy, my broer, my sis, jy moet het vir hom sê. Hy weet klaar wat jy nodig het. Maar in die verhouding wil hy, jy moet het vir hom sê. En jy moet het vir hom wees sê. En jy moet het uitroep tot hom. Is ons met mekaar, wat wil jy hê, moet ek vir jou doen. My broer, my sis, vandag, vanuit de plek van hoop, omdat jy vandag kies, dat jou leven nie voorbij glij, voorbij, met die apathische gritsenskap nie, maar dat ik betrokken gaan wees bij myself, betrokken bij God, betrokken bij die woord, betrokken in gebed, betrokken bij mensen. Vraag God vir jou, wat wil jy hê, moet ek vir jou doen, want dan God dan so bij jou stilstaan, God is na bij jou, maar hy kom staan stil bij jou vandaag en hy vraagt vir jou, wat wil jij hê, moet ik voor jou doen? Mag jou leven veranderen in jouw antwoord tot jou God. Dank je, mijn Vader. Ach, Heere, vergeef ons, waar ons so voorbij geglijheid, voorbij een leven van hoop, voorbij een leven van absoluut onbetrokken te wees bij u, rarig betrokken bij u woord, betrokken bij onszelf en daarom betrokken bij mensen. Heere, ons weet, Heere, as ons rarig betrokken is op een rechte manier bij mensen, dan is ons actually betrokken bij u, Vader. Vergeef ons van ons achter persoonlijkheid geskuil het, maar maak ons vrij van onszelf, Heere, dat ons ieder droom kan leef. Ons dank u vir daar die voorrecht wat ons het, om ieder droom te leef. Loof u daarvoor, Vader, dat u elkeen van ons wat hier sit, aanraak. Ek vraag Heilige Geest, dat u elke boete en sissie hier sal herinner aan die vraag, wat u vraag vandag. Wat wil jy hê, moet ek vir jou doen? Ek bid dat ons sal opdag in gebed voor u, Heere, om u vraag te antwoord, omdat ons respect het vir u, en omdat ons weet, u glo, ons sal u antwoord gee. Ons daag op in daar die verhouding, opnuut, in Jesus' naam. Amen, amen, amen.